bezig met een reeks wat sê, dit is klaar joune. Dit is reeds gedoen. Toe Jesus gesê het, tetelestai, it is finished, het hy langs die Vader gaan sit, sy plek ingeneem aan die rechterhand van die Vader, nie omdat hy moeg was nie, maar omdat sy werk klaar was. Hy het klaar gedoen. Alles wat ons ooit van hom kan kry, het hy klaar gedoen. Dit is reeds joune. Waar is dit dan? Is in die geestelike realm, en hoe help dit my? Jy moet uitvind, hoe kry jy dit uit die geestelike realm in die fysische realm? En ons het gesê, dat die geloof, jou geloof is die brug waarmee jy dit, waar, hoe jy dit transporteer. Hoe jou geloof is, hoe jy dit uit die geestelike realm gaan haal en in jou leven implementeer. Met die woorde van jou mond, die Bybel sê, dood en leven is in die mag van die tong, en hy wil het gebruik, sal die vrug daarvan eet. So ek glo dit, ek proklameer dit, ek lambano dit, ek ontvang dit, ek maak het my eie, I take hold of it, en ek leven soos een wat dit het. Ek het die ander dag gesê, en ek sê dit weer, dit is 'n oneer vir die Here as sy kinders loop en betel, of soos betelaars rondloop en maak asof hulle niks het nie. In die geestelike realm het God jou alles klaar gegee, ek kan niks meer vir jou doen nie, dis klaar daar, maar hy sê vir jou, let the weak say, I am strong, let the poor say, I am rich, let the blind say, I can see, en glo wat jy vra dat jy dit ontvang het en jy sal het verkry. Ons begin proklameer die waarheid van Godse woord nie, die leens van die vijand nie. Ons het gesê dat die vijand is een verslaande vijand. Ons het verlede week gesê, maar hy het een impak, hy maak een impak in ons levens en in die wereld, omdat hy in mense gedagtes werk en jou probeer weglei van die Here af. En as hy jou dit kan regkry om onkunde in jou leven te saai, gaan die onkunde jou baie dier te staan kom. Onkunde is een van die dinge waarmee die vijand werk, as jy nie weet nie daar. En daar was een tyd wat ons jare terug, honderde jare terug, waar slawe aan die orde van die dag was. Mense is gevang in Afrika toe, oorsee gevat en as slawe gebruik. En ek weet nie of het in die jaar 1776 of wanneer dit was wat hulle besluit het, daar gaan nou nie meer slavernij wees nie. Toe was daar van die eienaars van die slawe wat nie vir hulle slawe gesê het, dat jy mag nie meer een slaaf wees nie. Want hulle kon nie lees nie, hulle kon nie skuif nie, daar was die televisie en sikke goed in daardie daan nie. So hulle het nog steeds onder die onkundige lewe van, ek is nog steeds een slaaf. En die slaaf eienaar het nie vir hom gesê, dis nou onwettig om slawe te heen nie. So vir jare het hierdie ouwens nog gewerk, as slawe, terwyl hulle nie meer hoef slawe te gewees het nie, maar hulle onkunde het gemaakt dat hulle nog in slavernij geblei het. Andrew vertel een storiekie van een ou daar op een Chinese of een Japanese eiland, iewers na die Tweede Wereldoorlog, nog vir jare aangehou veg het, nadat die oorlog verby was, want niemand het hom in die handen gekry om te sê, die oorlog is verby nie. Hy het nog mense doodgemaak na die oorlog, gedink dit is nog oorlog. Sy onkunde het hom in slavernij gehou. En dit is waar die vijand vandag sy meest suksesvol is. Om die kinders van die Here onkundig te hou, want solank hulle onkundig is, kan hulle nie die geveg veg nie. Ek is vanmorgen hier om vir jou te sê, ons is bevry. Ons is bevry. Ons is los van die slavernij van die vijand. En net hulle wat dit weet, en net hulle wat so lewe, is bevry. Daar is toch vandag miljoene mense oor die wereld wat nog steeds in gevangenis vastgemaak is. Die duivel is een factor, maar nie omdat hy superior is in kracht en autoriteit nie. Dis net omdat hy een meester misleider is. Dis maar net omdat hy weet hoe om jou te kry op een plek waar jy vrees. Jou met leens en gedagtes jou te oorrompel en besig te hou, hy sal jou so negatief maak, dat jy aan depressie begin lei, en laterand sal moet gaan pille kry vir jou depressie. Antidepressante moet kry vir jou depressie, want jou gedagtes is so negatief, dit veroorsaak dat jy depressief raak.
Ek is so bly ons eerste kookie was put on the garments of praise for the spirit of heaviness. Die Here sê, ek wil jou 'n gewaad van lof gee vir jou depressiewe gees. Die duiwel kan met 'n kind van die Here niks wat vol vreugde en lofprysing en aanbidding is. Dit is hoekom hulle ons monde toe bind. Dit is hoekom hulle vir ons maskers gee. Die duiwel haat lofprysing en aanbidding. Hy kan dit nie hanteer nie. Hy kan dit nie hanteer as jy die naam van die Here groot maak nie. Nou plak hy jou mond toe met 'n masker of probeer hy in 'n geval jou mond toe plak met 'n masker, maar hy sal my mond nie toe kry nie, want my lippe sal die naam van die Here groot maak met my laaste asem wat ek het. Satan maak mense bang. Dan gebruik hy dan hierdie vrees teen hulle. Die grootste probleem met hierdie hele pandemie is vrees. Die grootste probleem is vrees. Mense gaan dood van vrees. Mense doen vreeslike dinge omdat hulle vreesbevange is. Omdat hulle angstig is. Toe die Here vir die Israeliete in die beloofde land inlei, toe sê hy, ek stuur julle hier in, maar julle mag nie hulle gode vrees nie. Want jy sien, vrees sluit straf in. Vrees maak dat die vyand 'n reg om jou te besteel. Vrees is dit een van die goeders waarmee jy werk. Ek onthou hier in die 80er jare, in 1985, het ek as jeugleier en toe later jeugpastoor in Springs gemeente, by pastoor Willie Olwage, was ons in die bediening gewees. En ek en my vriend begin toe geestelike oorlogvoering bestudeer. En ons kom toe achter later dat dit is werklik so dat baie siektes en siektes toestande word veroorsaak deur bose geeste. En ons begin toe om bevryding te doen in Springs gemeente. En ek wil vir jou sê, dit was iets wat ontplof het. Want toe ons die eerste mense begin bevry het, het die mense net van oral afgekom om bevryding te ontvang. Maar ons was baie onkundig met betrekking tot hierdie bediening van bevryding. Ons het baie snaakse goed gedoen. Ek het 'n boek gaan koop van Dr. Andrew Murphy. Hy so doek, produk. Dit is die boek oor bevryding. Net so dik. En ons het daardeur gegaan en hy het vir ons geleer. Sy teorie was gewees, wanneer jy iemand kom vir bevryding, moet jy hom eers vir 'n hele paar weke beraad. Dan moet jy hom eers deur al sy hele verlede vat en vir hom te sê, waar was jy, wat het jy gedoen, hoe diep was jy betrokke, en as jy nou alles voor jou het, dan doen jy bevryding. Bevryding is maar 10% van alles. En as jy hom klaar bevry het, dan moet jy nou nog 3 weke weer spandeer of langer spandeer om hom te help om hier deur te kom en om die regte maniere te dink en regte dinge te doen. Wat nie heeltemal verkeerd is nie. Maar wat verkeerd was, was die feit dat ons aan glad nie geweet het precies hoe om die oorlogvoering te doen nie. Ons het daardeur gestoei en ure met mense gesit en gewerk. Ek onthou, daar was 'n familie in Springs gemeente wat 3 of 4 tienerdogters gehad het. Ek onthou die een meisiekind het 'n pragtige rooi hare gehad, soeke bosrooi hare. Maar elke keer wanneer die gemeente op 'n plek kom waar ons die Here aanbid, dan het hierdie meisiekie begin, het geklink of sy in tale praat, maar verskriklik onstigtelik op die stoppunt van haar stem, en die mense rondom haar het hulle ore toegedruk, want sy het verskriklik geskree en het geklink soos tale. En op 'n spesifieke dag toe sê die Here vir my, my vriend, dis nie ek nie, want ek is nie onstigtelik nie. Ek is 'n God van orde. En toe die vyand toe nou weer so manifesteer tydens lofprysing, toe vat ons hierdie meisiekie na die bidkamer toe. Ek en my vriend. En die oomblik toe die vyand agterkom, hy is ontdek. Toe begin hy manifesteer in hy bidkamer. Hy gooi haar op die grond en hy trek bosse en bosse van daai rooi hare. Trek hy so uit haar kop uit en hy stamp haar kop so teen die grond toe wil hy haar doodmaak. En ons het ontrent die hele middag tot laat in die aand met hierdie vyand gestoei om hom uit te kry. Op die einde van die dag is sy bevry. Die Here was ons genadig, het ons gehelp en sy is bevry. Maar ek het agtergekom dat ons het heeltemal te veel van die vyand gemaak. Ons het hom heeltemal te veel reg gegee. Ons het byvoorbeeld gevra, wat is jou naam? Sê my, wat is jou naam? Ek beveel jou, sê my wat jou naam, en dan lieg hy nog ook. Dan sê hy dit, en dan kom hy weer, dan sê hy dit, en hy het ons verskrikkelijk lang aan die besig hou, en hy het soort van, soos kracht wat hy uittrek,
En ons het gevra, hoeveel van julle is daar? Hoe het julle ingekom in al hierdie stories? En ons baie lang bezig gehou, maar die Here het ons geleer en ons het toe agtergekom dat dit is nie nodig nie. Ons gaan kyk in die Bybel wat sê Jesus. Hy sê, shut up en kom uit. Een plek sê, bly stil en kom uit. En legioen demone, nie een van die, het geskarrel om weg te kom voor die Here. En ons kom achter dat, en die manier hoe ek agtergekom het, is een sondagoggend toe ons net voor ons kerk toe kom, ons stop voor die kerk. Hier kry my dogtertjie, my middelmeisiekind Babette, kry 'n vreesaanval reg voor die kerk. En sy vrees bevang, iets nooit in dag gebeur nie, maar verskriklike vrees oor haar gekom het, is net so nadat sy hierdie een DVD ook gekyk het, en hierdie een ou wat praat oor die bose gees van drank en al hierdie goeders, maar hoe dit ook al sê, sy gaan in 'n vreesaanval en ek gaan na die Here toe, ek vra, Here, hoe gebeur dit? Die vyand val nou my kind aan, wat gaan nou hier aan? Toe sê die Here vir my, jy gee hom te veel reg. Want jy praat te veel met hom. En dan en toe wys die Here vir my en ek kom agter dat ek het die afgelope weke meer met die vyand gepraat en van hom gepraat as ek met die Here gepraat het. Ek sê toe, skies Here, ek het my fokus verloor. Ek het gekyk na hierdie goed. Want elke keer wanneer ons 'n bevrydingssessie gedoen het, was moeg dat die gevoel het trein het jou getrap, want die vyand het jou so gedrein neer in krag. En want jy was te besig met hom gewees, toe leer die Here vir ons, nee, jy het autoriteit en gesag oor die krag van die vyand gekry. Jy hoef nie met hom so aan te gaan nie. Jy moet hom beveel om te gaan en die Here help ons en ons ons kry daardie autoriteit en gesag in plek en van toe af het ons nie meer daai lang stories gegaan nie. Ons het vir die vyand gesê, jy is onwelkom. Ons het hierdie persoon gesê, behoort jy aan Jesus Christus? Ja, ek het die Here aangeneem, my hart en lewe behoort aan die Here. En so is goed vir die vyand. Jy is onwelkom in hierdie plek, het jy gehoor, hy of sy behoort aan die Here. In die naam van Jesus Christus, kry jou goed by mekaar, pak op en gaan. Soos dit. En die Here bevry. Elke keer kom die Heilige Gees en hy werk. Want die waarheid wat jy ken, sal jou vry maak. Maar jy sien my broers, wanneer jy vastgebind word deur leuns en onkunde, het die vyand 'n wegkruipplek agter die leuns en die onkunde, maar die oomblik wanneer jy die waarheid ontdek en die waarheid begin proklameer, sal jy oorwinning op oorwinning op oorwinning haal. Van daardie tyd af het ek meer op die Here gefokus en meer klem gelê op aanbidding en meer gesag en autoriteit toegepas in ons bevrydingssessies. Ek het geweier dat die duiwel meer weer in my teenwoordigheid manifesteer en mense seermaak. Want dis die eerste ding wat die vyand probeer doen. Hy manifesteer want hy wil vrees in jou boesem. Maar ons laat hom toe nie meer daai luxury toe nie en beveel hom te gaan. Die Here het my gesê, en dit gebeur vandag nog so, my broer en sister, ek wil vir jou, wat ek vir jou wil sê vanmôre is, moenie vir die vyand te veel kritiek gee nie, krediet gee nie. Gee hom kritiek, maar moenie hom krediet gee nie. Moenie vir hom goed gee wat hy nie is nie. Moenie vir hom sê nie. Ek het al soveel keer gehoor, mense sê, pastoor, die duivel het nou weet dit en die duivel het nou weet dat. As hy gedit en gedat het, is het omdat jy hom die reg gegee het om gedit en gedat het. Want die vyand kan net doen wat jy hom toelaat om te doen. Hy het niks nie, ons kom daarby. Hy is 'n faktor omdat hy rondloop soos 'n brullende leeu om te soek wie hy kan verslind. En ek wil jou sê wie hy kan verslind. Ek wil vir jou sê die vyand is nie lui nie. Hy is nie lui nie, hy loop rond en soek en soek. En as hy hier sien, jy het onkunde in jou gedagtes. As hy agterkom dat jy weet nie wie jy is nie, jy weet nie wat jy het nie, gaan hy jou verseker aanval en jou toets en kyk of jy weet wie jy is. Daarom is het so belangrik dat jy sal weet wie jy is en wat jy in Christus het, sodat jy op jou plek kan staan, soos Efesiërs 6 sê, staan dan vas julle lendinge met die waarheid om God. Met die volle wapenrusting van God aan, het jy agtergekom dat daar is nie 'n wapenrusting vir jou rug nie. Het jy agtergekom? Want jy is nie veronderstel om jou rug op jou vyand te draai om weg te hardloop nie. Daar's net wapenrusting vir jou geveg. En voldoende vol wapenrusting vir jou geveg, om die vyand aan te vat, en daarom beklee ons met Christus elke dag. Baie van wat ons vandag in die kerke wêreld oorlogvoering noem, gee aan die duivel meer krag as wat hy regtig het. Ek wil proklameer vanmôre, en ek wil jy moet hoor, Satan het zero krag, zero autoriteit. Al wat hy het, is leuns, misleiding. Leens en misleiding, en die wat hom glo. En dan sal hy my sê, pastoor, hoekom is daar soveel chaos in die wêreld?
is omdat daar soveel mense is wat mislei word deur die leens van die vijand. Kyk nou maar net op die nuus vandag, wat in Amerika aangaan. En ons het mis op Amerika het op een stadium gedink dat al die demone is in Afrika, daar is die demone daar nie. Maar nou lyk het my al die demone is in Amerika. As jy sien hulle nou daar aangaan, wat mense doen, wat hulle sê, wat hulle aanvang, jy kan dit net doen as jy mislei is. Jy kan dit net doen as jy nie die waarheid ken nie. Jy kan dit net doen as jy gebruik word deur die vijand. Ek wil vir jou vanmôre die versekering gee. Ek wil hê dat jy met die volgende skrif baie, baie mooi merk in jou Bybel en onthou, want dit is die skrif wat jou bemagtig en bekragtig. Ons is bevry van wie ons was in die verlede. En God bevry ons en hy bemagtig en hy bekragtig ons om as kruismanne en vroue in hierdie lewe en in hierdie tyd te kan staan in die naam van kan sê met my God bende storm en spring ek oor 'n muur. Deur die kruis en dis hoekom ek daarvan hou om 'n kruis te maak as ek iemand groet. Jy moet toch hy gewoonte aanleer, as jy iemand groet. Dit is so'n lekker aanknopingspunt nou, om iemand te groet sê, die kruis het my las laat verdwyn. Ek skuil achter die kruis. Die kruis is my oorwinning. Leer dit aan, doen dit, groet iemand so. Want die kruis en die opstanding het Jesus Satan totaal en al gestroop van al sy krag en al sy autoriteit wat hy by Adam en Eva gesteel het. Hoor mooi, hoor wat ek sê. Toe hy met Adam en Eva klaar was, toe het hy gesag en autoriteit om die mensdom as slawe aan te hou vir 4000 jaar. Was Satan in beheer en het hy mense as slawe weggevoer en mense verwoes. Maar na die kruis en die opstand, die begrafenis en die opstanding van Jesus Christus, is hy verslaan en ek en jy is bemagtig om kinders van God in hierdie tyd nou te wees en te triomfeer. Kolossense 2 vers 13 tot 15 is jou skrif en my skrif om vir die vyand te sê, ek wil jou net gou herinner wie jy is en waar jy vandaan kom. Kolossense 2 vers 13 en julle, nou praat hy met ons, wat dood was deur die misdade en die onbesnedenheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak. Waar het gebeur? Romeine 6 vers 6 sê, wat sal ons van die dinge sê? Sal ons sonde bly die genade meer kan word? Nee, ons wat die sonde afgesterf het, hoe sal ons nog daarin lewe? Want weet julle nie dat allemaal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe deur die doop in die dood. Romeine 6 vers 6. Ok, sê hy het weer hierso. Saam met hom lewendig gemaak het, deurdat hy julle al die misdade, sê gou al die misdade, vergeef het. Hoeveel misdade bly oor? Wat jy nog oor moet wonder? Wat jy nog oor moet bekommerd is? Wat jy nog oor moet sleg voel? Waaroor jy nog moet skaam wees? Hoeveel bly oor? Zero. Hy het jou al die misdade vergewe. Het jy geweet dat die vyand hou een skuldbrief teen jou? Van die dag dat jy gebore is, hou hy boek van jou oortredinge. Party ons skuldbriewe is so lang. Anders is nie so lang nie, maar allemaal het een skuldbrief. Vyand hou een skuldbrief, en dan kom hy met hierdie skuldbrief na jou toe, wanneer jy nou bid, en dan kom hy met hierdie skuldbrief, en sê hy, Here, kyk hier, wat het ek teen hom? Maar na die kruis, en nadat Jesus Christus aangeneem het as verlosser en saligmaker, vat die Here hierdie skuldbrief, en hy timmer hom in die kruis vast. Hy sê, en die skuldbrief teen ons, wat met die inhoud ons vyandig was, het hy uitgedelg. Nie gefaal nie, uitgedelg, weggeruim, deur dit aan die kruis vast te naal. En wat het hy gesê aan die kruis? Tetelestai, paid in full. Jou skuldbrief van al jou misdade is aan die kruis vastgenaal en vergewe. Uitgedelg, bloed rooi, al wat jy kan nou sien is rooi bloed. Weggeruim en in die kruis vastgenaal. Hoor nou, hier is ons oorwinningsversie. Nadat hy die owerhede en die magte uitgeklee en hulle in die openbaar tentoongestel en daardeur die kruis en Christus oor hulle getriomfeer het.
Hoor het sê die Amplified. God disarmed the principalities and powers that were raged against us and made a bold display and public example of them in triumphing over them in him and in it. The cross. Hoor het sê die King James sê. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them, openly triumphing over them in it. Nou, ek het altyd as kind groot geworden en gesê, jong, jy spoil dan die kind, jong. Dan het ek altyd gedink, jong, die kind word nou. Maar die eindelike woordjie is bederf. En bederf is nie 'n goeie woord as jy dink aan 'n appel, of 'n vrug, of iets wat jy kent, 'n bederf. Is nie goed nie. Hierdie woordjie spoiled beteken om alles van waarde by 'n oorwonne vijand weg te neem. The enemy has been spoiled. Jesus het hom in die openbaar tentoongestel. Jesus het alles wat hy gehad het, alles wat hy by Adam en Eva gesteel het, het hy teruggevat. Alles van waarde het hy teruggevat en het aan my en jou weer gegee. He gave us the spoil. Hy het ons dit gegee. In Paulus skryf hierdie gedeelte en hy kyk na die deel van die Romeinse traditie, die kultuur. En een deel van die Romeinse kultuur was gewees, dat wanneer die weermag uitgegaan het om teen een spesifieke vijand te veg, en hulle het een oorwinning behaal, dan kom hulle terug en hulle is bly oor die oorwinning. Maar as daar nie die koning of die generaals nie tentoongestel was nie, dan was daar nie een totale oorwinning oor die vijand nie. Dan was daar nie een triomftog nie. Een triomftog het beteken, hulle vang die koning en die generaals, as hulle om lewig in die hande kan kry, hulle verkies lewendig, anders bring hulle sy lyf daar, hulle stel hem ten toe, en die lyk en alles, die kop en alles. Maar as hulle hom lewendig kan kry, en dit is wat hulle graag wil doen, dan stroop hulle hom van al sy range, alles wat hom laat lyk soos 'n vername persoon. Trek hom kaal uit, hulle sny sy duime af en sy groot tone af, en dan maak hulle hom achter die koning se wa vas aan kettings. En dan kom hy achter die koning se wa aan. So wanneer hulle nou met hierdie triomftog in hierdie stad inkom, dan staan die mense oral rondom, om hierdie weermag te verwelkom. En wanneer hierdie koning achterna kom, met sy afduime en sy aftone, dan spoeg hulle op hom, en hulle sê hom sleg, hulle verneder hom, want hy is totaal en al uitgeklee, hy sal nooit weer 'n swaard kan vashou nie, want hy het nie duime nie, hy sal nooit weer in oorlog kan uitgaan teen iemand nie, want hy kan nie lekker loop nie, hy sal nooit weer vir hulle 'n probleem wees nie, en dit het hulle bevry van vrees, hulle hoef nou nooit weer vir hierdie koning bang te wees nie, want hy is verslaan, totaal en al verslaan. En nou het hier die koning, maar daar rond gedrent, hy was in die tronk gewees, maar wanneer die koning gaan aansit om te eet, dan word hy nou ook losgelaat, en dan onder die tafel tel hy die krummels op, hy het nie een duim nie, hy moet dit so optel, die krummels van die tafel af, moet hy so eet. En denk my aan wat Psalm 23 sê, hy dek vir ons die tafel in die teenwoordigheid van ons vijande. Hy maak my hoof vet met olie, my beker loop oor. En net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Hoekom? Ek is in die wenspan. Ek is in die koningse span. Hy het my bevry. Hy het my bemagtig. Die woord bevestig dat dit precies is wat Jesus met Satan gedoen het. Hebreërs 2 vers 14, dit is 'n awesome skrif. Aangesien die kinders, dis ek en jy, dan vlees en bloed deelagtig geword het, het hy dit op dieselfde manier deelagtig geword. Met ander woorde, hy sê, Jesus moes mens word om die vijand te verslaan. Hy kon hom nie as gees verslaan nie, dit sou onregverdig gewees het. Hy kon nie as hierdie magtige Seun van God, die vijand verslaan, dit is onregverdig geweest het, maar hy word mens, hy vat vlees aan, hy word mens, en op die vlak van die mens,
het hy die Satan vernietig. Hy sê, aangesien die kinders aan vlees en bloed deelagtig is, het hy op dieselfde manier deelagtig word. Hoekom? Sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak. Sê toch net, tot niet maak. Tot niet maak. Wat betekent dit? Tot niet maak. Nullified. Ek dink amper die een vertaling sê nullified. Tot niet maak wat mag oor die dood het, en dan los hy nie dat ons wonder wie het hy nou tot niet gemaak nie. Hy sê, dit is die duivel. Sien jy? Hy moes vlees word, sodat hy deur sy dood die duivel tot niet kon maak. Hoekom? Almal, sê almal, almal kon bevry, wat hulle hele lewe lang uit vrees vir die dood aan slavernij gekoppel word, onderworpe was. Ek wil jy moet oplet, dat vrees maak jou 'n slaaf. Sien jy? Jesus het gekom om die vyand tot niet te maak. Nullified, he made him to no effect, sodat ek en jy verlos kon raak van vrees en as koning seuns en dogters kan heers. Die duivel is in die openbaar geparadeer, as 'n verslaane vyand, gestroop van alle mag en autoriteit. En dit staan in die Bybel, ek sê dit nie. Die probleem is dat baie Christene het die parade gemis. Baie Christene lewe nog in die Ou Testament voor die kruis. Daar skrifte, die meeste skrifte wat hierdie mense aanhaal, wat so spiritual mapping gaan doen, en dan die sterkman oorgaans by bind, en die sterkman van die en daai, en hierdie geestelike oorlogvoering wat hulle noem, wat die meeste mense wat dit doen, is nog oud-testamentiese skrifte, gaan kyk maar. Nêrens in die Bybel, nêrens sal jy een geval kry waar Jesus vir sy disippels gesê het, luister, ek is nou van plan om Samaria toe te gaan, maar ek wil hê dat julle moet voor my uitgaan, en dan moet julle asseblief die gees sterk man van Samaria gaan bind, en as julle nou eerst daar lekker moenie die evangelie verkondig nie, ek sal dit doen, julle moet net lekker bid en die demone vastmaak, en sulke goed. Nêrens sien jy dit nie. Jesus het hom verslaan, die mag en autoriteit van hom weggeneem en het aan die kinders van die Here gegee. En nou is dit my en jou verantwoordelikheid om ons gedagtes te vernuwe, sodat ons sal verstaan wie ons is en wat ons doen. Jy weerstaan die leuns en die misleiding van die vyand wanneer jy die waarheid ken. Dit word hoofsaaklik gedoen deur die waarheid te proklameer en die waarheid te lewe. Johannes 8 vers 32 sê, julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal jou vry maak. Vrymaking kom net wanneer jy die waarheid ken, die waarheid, en net die waarheid wat jou ken, sal jy vry maak. Help, jy ken al die waarheid van die Ou Testament, maar die waarheid van die Nuwe Testament laat jy na nie. Daar's 'n kult in ons dorp wat net die Ou Testament verkondig, van die wraak van God, en hoe kwaad is die Here vir ons, en hoe die Here ons gaan straf, en hoe die, dis voor die kruis, Jesus het gekom en vrede gemaak met God en die mens. God is nie meer kwaad vir die mens nie. In Korintië staan, hy hou sal nie meer die mense se ongeregtighede teen hulle hou nie. Hy het Jesus gestraf vir al die sondes van al die mense. En ek en jy is nou vry. Ons is verlos. Die waarheid van God se woord is die enigste teenvoeter vir die misleiding van die vyand. Misleiding verloor sy krag die oomblik as jy die waarheid verstaan. Misleiding verloor sy krag. Johannes 17 vers 17 bid Jesus self in die baie bekende gebed, en hy sê, Vader, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. Die beste manier, my broers en susters, ek sluit af van my, die beste manier om geestelike oorlogvoering te doen, is om die waarheid van Godse woord te verkondig. Is om die evangelie van goeie nuus te verkondig, om mense te help om ontslae te raak van die vrees en die misleiding en die leuns wat Satan op hulle gelaai het, en hulle bekend te stel aan die waarheid van Godse woord, want net in die waarheid is daar bevryding. Dis hoekom het weer terug, baie belangrik is, dat ons nou in hierdie tyd weer die waarheid van Godse woord net sal nader trek, en ons gedagtes vol maak met die waarheid. Hierdie pandemie is 'n ding van die vyand, is nie van God af nie.
hierdie pandemie het baie vrae en baie snaakse goede aangekoppel. Dis nie van die Here nie. Ek en jy moet ons self beskut en beskerm deur die waarheid van God se woord. Elke keer as ek die kruis maak, dan sê ek, ek is bevry en ek is verlos, ek is beskerm onder die bloed van Jesus Christus. Geen onheil sal my tref en geen plaag sal na by my kom nie, want die Here is my rots, my beskermer, my krag. Kom ons sê vir hom dankie. Vader, ons is so dankbaar vanmôre, omdat ons weet, die vyand is verslaan. Omdat ons weet, hy is in die openbaar tentoongestel en hy het in die kruis en in Christus Jesus oor hom getriomfeer. Dat die vyand geen reg het in ons lewens nie, geen reg het in ons families nie, geen reg het in ons finansies nie, geen reg het teen ons nie. En daarom verklaar ons vanmôre, ons is bloedgewaste kinders van die Here. En in oorwinning, en die vyand sal ons in geen manier verder mislei en belieg nie. Ons neem die waarheid van die woord en ons vul ons gedagtes daarmee, Here. Ons neem die waarheid van die woord en ons vul ons families daarmee, ons vul ons finansies daarmee. Die waarheid van die woord sal die waarheid in ons lewens wees en bly. En dit wil ons proklameer en dit wil ons doen. Vanmôre wil ons aan u al die lof en eer gee en dankie sê vir die waarheid van u woord. Dankie vir u woord. Ons eer u daarvoor in Jesus se naam. Amen.